O, die vreugdevolle tyding. Nataniël is vanmôre hier by ons in die ateljee en ons gesels spesifiek oor Kerskonsert in Hartenbos in Pretoria en oor 'n Blikkiesfees wat aan die konserte vas is. Welkom Nataniël. Môre. Dis 'n eer en 'n voorreg om jou hier by ons te hê. Dis bloot ongemaklik. Vertel my, is dit die tyd van die môre? Ek kan nie Nee, ek het op pad hier na toe gedink, wie sit 6:00 in die oggend op 'n bank? Die enigste plek waarna ek kan dink is by ongevalle. As daar iets verskriklik gebeur het, as jy in 'n bus vir baie groot mense is. 6:00 in die môre. Wie sit 6:00 in die oggend op 'n geel bank en lyk goed nie? Ja, maar dis 'n reflection wat lyk asof ek al jare onder behandeling is. Maar ek sê niks nie. Die weerkaats en gee mense 'n bietjie van 'n lewervlek hier en daar. Ek gaan nou na die eerste meubelwinkel toe ry vanmôre vir 'n rooi bank dat aflaai. Maar anyway, ek sal dit net doen vir my blikkie storie. Vir die blikkie storie. Nou vertel asseblief vir die blikkie storie. Die blikkie storie is vas aan die Kerskonsert. Dis 'n pragtige projek. Waar begin ons? Jy begin dalk met hier aan my geskenk te oorhandig en dan nee. met Kersfees, ja? Dis Kersfees en dit voel net vir my sonde om 'n groot Kersfees show te doen en dan is daar al hierdie geld wat jy verdien en dan gaan dit net oor jou. En jy moet iets gaan. En Hartenbos gaan mense simpatiseer op straat met my. Gaan dit? Sies tog, ek sien jy gaan Hartenbos toe. En nie oor enigiets, hulle weet dat ek in toeriste tye wegkruip, want ek is die lughawens maak my paniek bevang. Met daai goetertjies wat kindertjies, ja, en, die kleintjies, ja. Das mense nie val ouma oor 'n tas en daar's 'n hondjie. Daai goeters, ek sit net by die huis en hou 'n Bybel vas. So ek het gedink as ek deur daai en ek was nog nooit daar nie. En 20, 30 jaar nie. En ek doen ook die open air en ek is bang vir alles. So as jy deur daai hele ding moet gaan om 'n en niemand doen 'n solo show daar nie. Hulle doen hierdie groot goeters. Hier staan ek alleen soos 'n muskiet op 'n brood terwyl jy nie weet gaan iemand opdaag nie. Ja. So jy kan nie net gaan vir dit. Jy moet iets goed doen. En soos in die tuinroete alleen is daar word daar geskat, daar's ongeveer 52,000 gesinne onder die broodlyn waarvan die meeste nie inkomste het nie. Gesinne. En ek weet ook, ek was jare lank betrokke met offisiële liefdadigheidsorganisasies in die tyd wat dit die ergste gaan op aarde. Ek wil nou nie lelik praat of so nie, want julle vorige segment was depressing genoeg, maar die tyd wat mense swaar kry is oor Kerstyd. Ja. Dis waar daar die meeste domestiek geweld is. Verwaarlosing, kindermolesteer, alles is honger en so. En honger is nie altyd in 'n sloot nie, honger is in die huis langs jou. Ja. Mense dink dit gaan goed, dis oral, is 'n ongelooflike. En ek moet iets daaraan doen. Ek kan nie aansit met my familie en dankbaar wees as iets in Kersfees as jy nie iets gedoen het nie. Ja. En blikkies kos, hoekom ek daarby het nou dag so simpel tannie getik, blikkies is nie reg nie. As ek 'n blikkie gehad het, het ek al gegooi. Blikkies is perfek want ons moet duisende mense help en ook al die kerke maak toe. Die Here vir jare en dan bel ek gemeentes en sê sal julle help nie. Ons personeel is met vakansie. Hulle kan ons Oktober gaan uitkamp. Hulle moet ons nou daar wees, maar hulle is nie. So ek moes organisasies opspoor wat oor Kersfees en Nuwejaar, hulle sopkombuise, hulle food banks, hulle goed is oop. Enige mens sonder diskriminasie, jy moenie papier hê van die regering wat sê jy's honger nie. Ja. Jy kan enige mens kan instap en sê gee vir my iets nodig, of dit 'n huis vir bejaardes is, 'n sopkombuis, iemand wat kinders voer of iemand wat nou net onder 'n bos uitrol. Almal moet kan instap en gehelp word. En blikkies kos, mense dink jy daar aan het nie spesiale verkoeling, spesiale berging vir vervoer, enige iets nodig. Jy kan 'n blikkie kos onder 'n brug sit en eet as dit 'n nood is. Jy kan met 'n blikkie tamaties 'n sous rek vir baie mense. Nee. Jy kan met boontjies 'n breedie rek voedingswaarde en geen vet in kry nie. Jy red te lewe met voedingswaarde, nie met 'n vol maag nie. Ja. Jy moet vir hulle goed gee wat
reg is. Jy kan, dis altyd so simpel om sulke goed te sê, maar een tannie wat nie een yskas meer het nie, of wat in die kamerkie sit, kan met een blikkie ideal melk 2 weke lang kan thee maak voordat het van die raak. Correct. Allemaal geef vir hulle huishulpe die walgelijkste cheap blikke koekies en dose koekies en sê, gaan, ja. Nou moet jy een maand oorleef. Want dat is die voedingswaarde ja, nie. Maar ek meen, jy het ook pret, jy het vreugde nodig, jy het kinders. Geen net vir een blikkie condensmelk of een blikkie karamel, waarmee hulle die afskeepkoekies kan red. En dan geef hulle sweet corn, sodat jy vir duisende mense met 'n bietjie meel kan kos maak. Dat is honderde maniere, maar ons moet iewers begin. En blikkies is 'n funky ding vir my. In die wêreld het het famous gemaakt, dis kuns. Ek vra nou, ek wil die kunstenaars moet begin blikkies kos teken, is my droom om op 'n blikkie te verskyn. En draai hemde met blikkies kos, maak vir jou spons in en loop in die pad af. Dis 'n funky ding wat allemaal by betrokken kan raak. En ek dit het eers begin by net die shows, wat ek het gedink, dis mos nou niks vir jou as jy nou uitkom om 5 blikkies by die deur neer te sit. Dit red te lewe, maar dit doen aan jou niks. So, maar dan, jy weet mense wil niks doen. So dan sê hulle, maar ons gaan nie by die konsert wees, ons gaan ons met vakantie. Wat nou gemaakt? So, vanaf 1 December, wat hierdie week is, kan jy bijvoorbeeld by die food, die Garden Road Food Pantry, wat ons, al ons werk vir ons daar doen, in George, die blikkies gaan aflaai. Jy kan in Pretoria van 1 December af by die Ooskerk, jy kan by die Atterbury Theater, hulle het ook 'n kersiesmark wat op pad is, jy kan by enige show opdag en die blikkies kos net by die box office gee. So by Atterbury Theater kan jy blikkies kos aflaai? In Ooskerk in Pretoria. Ja. En dan die Garden Road, die Garden Road Food Pantry in George, voed hulle met 'n klomp banke tot in die Klein Karoo, van die hele streek. En dis fantastiese mense. En hulle het 'n organisasie, hulle het mense wat help, hulle het 'n stoor, hulle kom die kos haal. By Hartenbos moet Ararat gebou word by die hek uit blikkies kos uit, voordat ek dink daaraan om vir jou stille nacht te sing. So, jy moet net, ek weet nie waar jy bly nie, ruk daar op iets uit, gaan dorp toe, challenge die winkel, sê vir hulle wat gee julle. Ja. Ons, julle vat miljoene uit die gemeenskap uit, hoeveel gee julle terug? Daar sê. Want die supermarkte, daar is baie wat julle net sê, hoofkantoor sê nee, of ons is jou help, het ons allemaal help. Ja. En sê ek maar, ek het nou eerste gevra. So, dis is a funky ding, en hulle vir die blikkie, hulle snu hem op met die skerl, en slaan op plat met die klip, en dan maak hulle ietsies. Daie lelike goedjies, wat die toerist koop na 2 glase wijn. Ja. En so, maar dit beteken is 'n volledige product. Ons morsel nie met plastiek nie. Ja. Die aarde, ons maak het ding, jy verkoop om iewers, jy doen iets. Das is, van die begin tot by die einde. Dis net 'n begin. En ek moet dankie sê, dat is mense wat bel het sê, ons is nie na by Pretoria, ons is na by dit nie. Ek gaan nog by jou uitkom. Ja. Maar as mense wat bel het sê, hierso is R1000, kan julle die blikkies kos vir ons koop. Sure. Wat ons met liefde doen. So, daar's soos engele klim nou uit wolke en agter klippe uit om my te help. Ek dink dit is so mooi dat jy dit noem. Almal kan 'n verskil maak, dis maklik om verskil te maak. Koop 'n blikkie, sê vir iemand, weet jy wat, kom ek en jy koop saam 'n blikkie en ons sit dit daar neer. Maar die punt is, almal kan 'n verskil maak, want dit gaan moeilik in die land. Dit is so eenvoudig. Jy haal dit net uit jou kas uit. Almal het blikkies wat hulle van vergeet het. Blikkies al jare. Ja. En wat hulle nie nodig, bring het net vir my, ons doen al die werk, jy weet nie te gaan aflaai nie, jy hoef nie in 'n uncool charity plek in te stap, nie wat baie mense, want charity is nie cool nie, vir mense nie, mense het 'n stigma aan, ons wil nie nou hulp sien nie, ons wil nie nou, jy weet, so, ek sal alles vir jou wegvaar. Dis is alles natuurlijk gekoppel aan die spectaculaire kerstconcert, jy vir my bykie die kerstconcert, want dit is 'n ding om, dit is een merkwaardige concert hierdie. Ek is een creature van routine, en ek het verlede jaar vir die eerste keer by die Ooskerk, ek moes met die dominee gaan praat, want ek wil my begrafenis betyds reël. Ek praat van dekades vooraf. En ek wil weet, waar is het mooi in die blomme, en wat die blok gaan voor betaal, en wie kom van dit. En so. En toe het ek daar gestaan, en ek het jare terug daar perform, en toe denk ek maar, ek wil nie meer oor kerstyd in theaters werkie, want dit is verskrikkelijk, want wat gebeur
mense vergeet, daar sulke mense ook. Hulle doen block bookings vir korporatiewe funksies. Chaos. Niemand wil daar wees wat daar is nie. Mm. So, en ek ook. So, nou jy dit in 'n kerk, dan kom net die mense wat glo in Kersfees, die ander kom nie in geen corporate company boek dan 'n block booking. Ja. So, ons het verlede jaar in die Ooskerk gedoen, en dit was fantasties, want ons kan die orrel bysit. O ja. Hier is ek in die band, maar as hy orrel begin drille achter, jy vra sy maar verskoning vir alles wat jy die jaar gedoen het. Dis hoendervleis, dis drama. Die Ooskerk het, is uitverkoop, so ek is baie bly daaroor. Dit beteken nog steeds, jy kan die hele dag daar omkom, jou blikkies af, laat ek is daar. Ja. En dan die aand, en dan Hartenbos is vir my hele nuwe belewenis. Ek weet nie hoe dit werk, ek weet nie of hulle vir my gaan kom kykie, ek weet nie of... My costumes is baie mooi. Ja, soos gewoonlik. Dis altyd mooi. Soos gewoonlik. Ja. Ek moet nou, ek sal 3 keer moet terugvlieg om allemaal daar te kry. My een, die vrou sê, jou rok is al groot, wat ek altyd sê, nie, ek is 'n wyse man. Dit, hulle het so gelyk. Maar dit is dramatisch en ek het 'n fantastiese musikante en fantastiese sangers saam met my. En ons het ons self gister in die hoendervleis ingesing vir die eerste groot hoe sê mys vocal rehearsal, mooi stemrepetitie. Het is dramatisch en is beautiful muziek, want ek sing nie die kersliedjies wat gaan oor sneeuw nie, want ons is nie daar nie. En ek hou daarvan om die verwerking so ikonies as moontlik. Jy moet nie vergeet van my stille nacht nie, en jy moet nie vergeet van my I'll come all you faithful. Maar niemand vergeet van jou, Nataniël. Jy maak 'n indruk mos nou maar altyd. Baie dankie dat jy vanmôre weer by ons 'n indruk maak. Baie dankie dat julle my gaan help. Ek neem aan julle blikkies is hier buite. Ek gaan gou ietsie koop. Ek is baie op. Ek gaan soek vir julle bank. Julle gaan soek vir my blikkies. Okay. Dis 'n plan. Dit klink goed. Dankie. 21 Desember. Ek het net geglimlag. Nee, jy het nie. Dit was net 'n illusie. 21 Desember by Hartenbos, moenie smile nie. En dan die Ooskerk is nou uitverkoop. Maar bring jou blikkies asseblief na die pantry toe, die food pantry, the Gone Route food ek pantry. Ek dink as jy by die polisie instap en sê hierdie blikkies is vir Nataniël, sal hulle weet. Sal hulle dit stuur. Hulle sal stuur. Baie dankie vir jou kuier. Dankie vir julle.